Goeiedag en baie welkom by hierdie formasiereis. Ons is besig om te fokus op intimiteit, wat dit beteken, veral in die nuwe realiteite van ons lewe met digitale realiteite, aanlyn platforms van koneksie. En saam met hierdie nuwe realiteite, die eeue oue verlange in elkeen van ons na diep, intieme verhoudings met mense. Ons skrifgedeelte is uit Petrus se brief en ons lees saam. Julle is van julle sondes gereinig toe julle die waarheid van die goeie nuus aanvaar het. Julle kan mekaar dus as medegelowiges regtig lief hê. Daarom moet julle sorg dat julle mekaar van harte lief het, al vra dit inspanning. 'n Laaste woord oor julle verhoudings. Wees almal eensgesind, simpatiek, lief vir mekaar, goedhartig en nederig. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Moenie iemand wat julle beledig, terugbeledig nie. Inteendeel, jou antwoord moet 'n seënwens wees. Dit is waartoe God julle geroep het en waarvoor hy julle sal seën. Daar is niks eenvoudig aan mens wees nie. Ons is 'n raaisel, 'n misterie vir onsself. Ons innerlike kompleksiteit verwar ons partykeer. En nêrens dink ek is dit meer waar as in ons stryd met liefde en ons soeke na intimiteit nie. Meer as enigiets anders honger ons ten diepste na intimiteit om aangeraak te word waarvoor ons die kwesbaarste is. Waar ons die meeste onsself is, waar alles wat die kosbaarste is, lê. Toch in die werklike gesig van intimiteit, word baie van ons onrustig of selfs weerstandig. En ons sien twee gevalle hiervan in die evangelies. Die eerste is 'n verhaal opgeteken in al vier evangelies, waar 'n vrouekamer binnekom, waar Jesus besig is om te eet, en sy kom en breek 'n dierbottel parfum. Sy gooi daardie parfum op sy voete uit. Sy was sy voete met haar trane, droog dit af met haar hare en begin sy voete soen. En wat was die reaksie van diegene in die kamer saam met Jesus, behalwe vir Jesus? Ongemak, weerstand vir dit wat hier aangaan. Hierdie behoort nie te gebeur nie. Almal skuif ongemaklik in hulle stoele in die aangesig van 'n rou uitdrukking van liefde. En Jesus daag hulle uit om te kyk na die bron van hulle ongemak. Hy wys onder andere daarop, ironies genoeg, dat dit waarmee hulle die ongemaklikste is, presies is waar die lewe lê. Dat dit die middelpunt is van die lewe en van hulle diepste begeertes, naamlik die suiwer gee en ontvang van liefde en intimiteit. Dit is dit, bevestig Jesus, waaroor ons lewe, en dit is hierdie ervaring wat ons voorberei op die dood. Dis waarvoor ons lewe, en dis wat ons saam met ons vat na die lewe hierna. Dis ook waarna ons die meeste smag. So, hoekom is ons ongemaklik en weerstandig wanneer dit is waar ons werklik die lewe ervaar? Die tweede geval kom voor in Johannes se evangelie, waar Jesus by die laaste ete met sy disippels hulle voete probeer was. Jesus het van die tafel opgestaan, hy het sy kleed uitgetrek, hy het gebuk, 'n wasbak en handdoek geneem en sy disippels se voete begin was. Maar hy ontmoet ongemak en weerstand, en dit word duidelik uitgespreek deur Petrus, wat ons skrifgedeelte van vandag skryf het, maar hy wat dan sê daar in die oomblik vir Jesus, nooit nie, jy sal nooit my voete was nie. Hoekom? Waarom weerstand in die lig van die feit, dat meer as enigiets anders wil Petrus hê, begeer hy dat Jesus sy voete sal was? Wel, ons voete is te intiem. Hulle is dele van ons liggaam wat ons selfbewus laat voel oor veiligheid, die reuk. Ons is nie sommer gemaklik dat iemand daaraan vat nie.
Daar's 'n ingebore kwesbaarheid, 'n ongemak, 'n skaamte verbonde daaraan dat iemand anders so intieme deel van ons aanraking was. Maar Jesus het in daardie oomblik iets aangeraak in die binneste van Petrus. Daai weerstand is 'n speeltjie van die self, die ego, die soms narcistiese uitdrukkings van ons selfstandigheid. Ons wat veg teen daardie intimiteit waarna ons ten diepste soek. En Jesus besluit, ek gaan 'n vriendskap modelleer wat oor grense strek. Ek gaan vroue soos mense behandel, want in daardie tydperk was dit nie so nie. Hulle was behandel soos asof hulle eiendom is van iemand. Maar dit was nie net sosiale hindernisse waaroor hy kom nie. Sy vriendskap met Petrus het oor die interne hindernisse binne hom getrek. En dit is daardie hindernisse wat Petrus van moes bewus word in daardie kwesbare oomblik, sodat hy eerlik en openlik kon begin leef. In elkeen van hierdie situasies het Jesus intimiteit deur verhoudings van respek, eerlikheid, kwesbaarheid, eensgesindheid, openheid en deernis gemodelleer. Hy het die beste in ander aangemoedig, terwyl hy sy eie verpligtinge en sy eie roeping behou het. En ek wonder, op watter maniere word jy genooi om Jesus te volg in intimiteit in jou vriendskappe en verhoudings? Jy hoef dalk nie 'n duur bottel parfum te gaan breek nie of iemand se voete te gaan was nie. Maar daar's maniere van liefde deel, aanraking deel, ander te sien en regtig te sien, wat spasies van intimiteit kan kweek. En in die oomblikke waar jy weerstand beleef of weerstand gee teenoor daardie intieme spasie van koneksie, mag die Here deur sy Heilige Gees jou herinner aan Petrus se uitnodiging, maar meer as dit, Jesus se uitnodiging om in kontak te kom met die diepste begeerte wat elkeen van ons in ons het, na intimiteit en liefde met hom, maar ook met mekaar. Kom ons bid saam. Here, ons vra vir die genade om oop te wees, ontvanklik te wees, vir die grootste geskenk wat daar is, U liefde, en U soeke na intimiteit, 'n persoonlike verhouding met ons elkeen. Mag het oorspoel in ons verhoudings met ander. In Jesus naam, amen.